Wat gaan jy doen? Jy wil afdank. Daar's baie beter maniere om van jou ontslae te raak. Ek kan nie terug gaan flat toe nie. Ek voel so magteloos. Ivy gaan deur hel en ek kan niks doen nie. Ek wil weet of ek asseblief mamma se parels kan dra. Ek dra dit nie eers nie. Ek het niks gedoen nie. Ek steek niks weg nie. Bex, wat het jy van die barbershop besigheid? Dis beslis 'n gap in die mark. Net omdat Renate een geveg gewen het, teken nie die oorlog is verby. Niks hiervan was of is jou skuld, hoor jy my?